Al ooit gewonder waarom sommige projekte onverwags misluk? Dit is dikwels as gevolg van ongesiene risiko's. Deur projekdoelwitte, aktiwiteite en hulpbronne deeglik te hersien, ons kan potensiële uitdagings voorsien en 'n veerkragtige projekplan bou. Die identifisering van risiko's behels 'n deeglike hersiening van projekdoelwitte, aktiwiteite en hulpbronne om potensiële uitdagings te voorsien. Die kategorisering van risiko's maak beter organisasie moontlik en help met die toepassing van toepaslike bestuurstrategieë. Deur risiko's te prioritiseer, verseker jy dat die risiko's met die grootste impak en waarskynlikheid eerste aandag kry. Die assessering van risiko's behels die bepaling van beide die waarskynlikheid dat elke risiko sal plaasvind en die moontlike impak daarvan op die projek. Die gebruik van kwantitatiewe of kwalitatiewe metodes verbeter die akkuraatheid van risikobepaling. Hierdie sistematiese proses maak beter hulpbrontoewising en beplanning vir potensiële gebeurlikhede moontlik. Ten slotte, deur risiko's sistematies te identifiseer, te kategoriseer, te prioritiseer en te assesseer, kan projekspanne robuuste planne bou om ontwrigtings te verminder. Proaktiewe risikoanalise is die sleutel tot die verbetering van projekveerkragtigheid. Dankie dat u by ons aangesluit het.